Dit is 'n klein bietjie koeler en 'n klein bietjie natter as wat ek gehoop het, maar julle, ons moet hierdie tuin invaar en dit uitsort, want môre word daar gebraai in hierdie tuin. En kyk daar, daar kom die sonnetjie so klein bietjie uit vir ons. Oeh, hoe mooi en hoe lekker. Julle, ons tuin is 'n absolute tragedie en 'n devastation na hierdie Skotse winters. Hierdie is hoe dit lyk na ons onlangse winter. Ons is darm nou al in lente. Ek meen, dit is nie veel beter nie, maar darm is daar nie meer sulke erge storms en winde en goede nie. Hierdie winters verwoes ons hele tuin. Hierdie was my sun lounger se kussing, but it is no more, so dit is nou maar net in die bin. Ons het sulke verskriklike erge reën en storms gehad dat van ons grond weggeskuif het hierso waar my hot tub staan. So toe het ek nou maar probeer om die goed op te lig en die grond weer level te maak, maar julle, dit is super super moeilik. Ek kan nie. Dit is vir my net 'n onmoontlike saak om dit level te kry. So hoe dit daar lyk, is hoe dit gaan bly. That is all that I could give. Julle gaan vra nou, hoekom help Sakkie my nie? Hy is by die werk. Ek is met verlof vandag. Julle, kyk hoe lyk ons braaier. Ons braaier is nie eers 8 maande oud nie. Ons het hierdie ding splinternuut gekoop 8 maande terug. Hy sal dit nie sê nie, because it is in sy moer in. 'n Sakkie moet maar kyk of hy môre hom kan skoonbrand of iets, of ek moet maar net winkel toe gaan en 'n nuwe een gaan koop. Hierdie is ons cozy kuierhoekie. Julle, ek kry actually skaam om hierdie te post, maar ja, dit lyk net absoluut terrible hierso by ons na die winter. Onkruid is uit. Toe gee ek dit net 'n lekker wee wash daar met die hosepipe. Toe vaar ek gou-gou die gras in. Die gras se skoonmaak is altyd die grootste werk, want dit lê altyd vol grond, klippe, bossies, takkies, kakkies. Oh my days, net is terrible. Ek het dit 'n lekker broom gegee en toe lekker gevacuum om dit skoon te kry. Darm is dit nou mooi skoon. Die hele storie het my omtrent so 4 ure gevat, maar darm is dit nou oor en verby. Nou kan ons weer mooi maak. Gou al die tuinmeubels net weer op hulle plekke gesit en toe twee pakkies oopgemaak. Die een was net 'n nuwe sun lounger kussing, want daai ander een was vodde, hy lê in die drom. En ek het vir ons so oulike fire pit gekry. Hy's baie wee, maar hy is super cute. So Wiandra het hom vir ons sommer uitgetoets en vir ons daar 'n vuurtjie aan mekaar geslaan. Finally, hier is ons kuierhoekie nou weer klaar. Hy's nou weer lekker en cozy, reg vir môre se braai. Ek weet net nie of die actual braaier gereg wees vir môre se braai en die Sakkie moet maar kom sê, maar gelukkig die winkel net hier 5 minute van ons af verkoop darm braaiers. En nou moet ons ook nie vergeet van ons heerlike hot tub wat so swaar op krag is dat hy jou hele jaar se pay in 'n dag opvreet nie. Nou right julle, daar is ons so reg vir môre se braai, so kyk uit vir môre se braai video. Ek gaan vir ons lekker hoendersosaties maak en bombrood. O, en net so vir die van julle wat nog kan onthou, ek het 'n wynvat in my tuin gehad en gewonder het watter daarvan geword. Ask no questions and hear no lies.